My naam is Albert de Wet. Ek is gebore en getoë in Pretoria. Ek het maar soos almal op skool begin in garage bands, lekker geraas maak saam met die vriende, en soos wat jy ouer word, het die skryf gogga my gebyt en lief geraak vir skryf, en om eerlik te wees, eintlik verlief geraak op skryf, en ek's nou nog absoluut lief daarvoor om kreatief te wees. En dan op 'n stadium vir wat hulle destyds die RSG Groentjie kompetisie genoem het, ingeskryf. Die reëls was as jy nog nie 'n professionele sanger is nie, dan mag jy inskryf en nou 'n demo liedjie stuur, en was een van die finaliste daar, en Bobby van Jaarsveld, dink ek, was ook 'n finalis, en MD Greyling het op die einde dit gewen. So dis ouens wat nou nog die pad stap in die industrie. Dit was half die begin van alles en hier sit ek 10 jaar later. As jy 2 uur die middag met net jou akoestiese gitaar rustige liedjies sing, dan is jy geneig om meer albums te verkoop en dit is nice en dit kry jou musiek uit en so aan, maar dit is ook lekker om 12 uur die aand by die afterparty te sing en almal gaan mal. So dit hang absoluut af van die geleentheid af. Ek dink op die ou end, as jy regtig lief is vir musiek, dan wil jy net op die verhoog wees. Ek gee nie om waar of wanneer dit is nie, solank jy net die kans kry om te sing. Ek dink ek het nie 'n spesifieke genre nie. Ek skryf net wat in my hart aangaan, en jy weet, soms sal ek ergens gaan sit en net mense dophou en dan ontwikkel daar 'n storie in my kop en op die ou end word dit 'n liedjie. Daar's nie 'n vooraf beplande iets wanneer ek skryf nie, en so op die ou end eindig die album met 10 liedjies waarvan daar miskien 10 verskillende tipes liedjies is. En ek dink dis belangrik. Jy weet, ek skryf uit my hart uit en wat uitkom is wat uitkom. Op die sosiale media is ons so aktief as wat ons moontlik kan wees. So weet wat, daar's, ek dink, 7 of 8000 mense op my Facebookblad en ons hou aan om die shows te adverteer daar en probeer om dit uit te kry en dit probeer om die mense, nie die ouens wat om die draai bly, daar te kry nie. Ons probeer die ouens wat die 50 kilos weg bly kry om in te ry en te kom kyk. So dis, jy weet, ek voel mens moet dit doen van jou kant af en dis 'n spanpoging op die ou end tussen die venue en die kunstenaar. My Facebook naam is bloot net Albert de Wet. En Twitter ook net Albert de Wet. Ek probeer om nie te ver vooruit te beplan nie. Ek dink daar's altyd 'n verrassing wat om die draai lê wat jou planne omvergooi. So op hierdie stadium vat ek dit dag vir dag. En ek is net 'n ou wat lief is vir musiek en soveel as moontlik wil optree. En dis wat ek doen en dis wie ek is. Ek dink definitief in 'n sekere opsig is ek anders as ander kunstenaars. Ek dink eerstens, ek doen dit omdat ek lief is daarvoor en ek glo die publiek kan sien dis 'n eerlike produk, as ek dit so kan stel. En omdat ek so lief is daarvoor, is ek nie 'n ou wat probeer wegkruip, jy weet, agter die roem of hoe ook al nie. Ek hou daarvan om saam met my fans sosiaal te wees en saam met hulle te kuier en vir hulle, jy weet, so lekker aand as moontlik te gee. So ek dink in daai opsig is ek anders, en uit die aard van die saak, ek skryf my eie musiek en ek speel 'n instrument en so en so ek dink dit bied ook 'n ander element. Ek bied verskillende pakkette aan. Ek kan op my eie sing, ek kan met 'n gitaarspeler by sing, ek kan met die volle band sing. Dit hang absoluut af van wat die kliënt voor vra. Ek sing normaalweg 'n uur en 'n half. Dit hang nou af hoe hulle die sets wil verdeel. En ja, op die ou end, ek dink dit kom seker maar met tyd, maar jy leer om die gehoor te lees en dit hang absoluut af van die geleentheid, maar dan jy gee maar ook vir die kliënte wat hulle wil hê, vir die luisteraars en vir die mense wat kom kyk. So een aand is dit 'n rowwe partytjie tot baie laat in die aand en die ander dag gaan sing jy vir hulle rustige liedjies met net 'n gitaar. Dit is altyd moeilik om vir 'n kliënt te sê jy vra soveel en dan vra 'n ander ou miskien baie minder. Maar dit is 'n moeilike onderwerp, maar ek voel as jy my gaan kry om vir jou te kom sing, dan moet jy besef alles wat ingegaan het om daar uit te kom. Die platemaatskappy moet bemark, ons self moet bemark. Daar's baie geld en baie tyd wat daarin gesit word, en dis die ding is, ons het musiekvideo's op TV, ons het advertensies op TV, ons het baie bemarking wat baie geld ingaan, en dit gaan op die ou end die onderskeid wees tussen die ou wat oorkant die plek bly wat kom kyk en die ou wat 50 of 100 kilos weg bly wat kom kyk, en dit maak sonder twyfel maak dit 'n verskil. Dis die Dis die eenvoudige eindproduk is as jy bemark, dan gaan die mense kom en dit is die ding is as jy 'n ou wat by 'n platenmaatskappy is wat geld insit in bemarking en as jy hom kry om te kom sing, dan het jy onmiddellik daai bemarking al reeds aan jou kant. Op die ou end vir my is die heel lekkerstes is nie die grootes nie. Dis spesiaal die grootes, moenie my verkeerd verstaan nie, maar daai geleentheid waar jy sing en die klank is net perfek en die mense sing elke woord saam, dit is vir my spesiaal. En na die tyd kom praat hulle met jou mens tot mens, nie omdat jy hulle dink jy nou bekend is of nie. Dis 'n ou wat met jou praat en vir jou uit sy hart uit sê ek hou van jou musiek en ek verstaan wat jy probeer sê in jou musiek en dis vir my die spesiale ding as ek so iemand het wat na die tyd met my kom praat en vir my storie vertel van wat die liedjie vir hulle beteken en dan slaan hulle die spyker absoluut op die kop.